Oudink president David Mabuza is in beheer van die interministeriële komitee vir die inhindingsveldtog. Intussen is daar onduidelikheid oor presies waar die beloofde inhindings van daaraan gaan kom en die DA dreig weer met die hof. Pieter de Tooy, assistentredakteur van News24, sluit by my aan. Pieter, David Mabuza, agkommal. Nou, hy kom niks regkry ook by Eskom nie. Hoekom nee. hy? Dit is 'n uitstekende vraag dalk het hy iets nodig om te doen Walimar dalk het hy vir die president gesê Cyril ek het 'n plan ek is jou man ek twyfel of dit die geval is die president ons is nou gewoond aan sy manier van van regeer sy manier is om komitees aan te stel om komitees te bestuur om besluite te, te neem om uiteindelik 'n uh, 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 voorlegging te doen aan die president sodat hy verdere ondersoeke kan doen so ek het geen vertroue dat inter 'n interministeriële komitee honderare van haar maak nie daar's geen aanduiding uh, dat David Mabuza gegee wys sy tyd in die amp as hierdieng president uh die man daarvoor is nie so waarom dit is ANC binnengevegte wie weet want uh, hy's eintlik jou donor wat jy nodig het omdat nee. jy vir 8 maande op jou hande gesit het en nie enstowwe bestel het die nuus hoe nie, nie, so nie vooruit berug van jou werk dat Pfizer ehm um, gesê het dat hulle gewag het vir die oproep van die gesondheidsdepartement en uh, eintlik kontak met hulle gemaak het vergeef Pietie Bruce skryfmiddag hy het sy donor die verfanger van een van die ander voorste enstowwe self gebel ja. uh, en en het gesê ons kan dit aflewer vir julle te in die middel van die jaar Wat gaan aan? 'n uh, Beetebrusse uh, Ramaphosa is aan die slaap agter die stuurwiel. Eh uh, Cyril Ramaphosa het hy werklik waar ernstig was oor hierdie krisis en dit is 'n krisis. As hy as hy as hy op 'n as, as hy as ons sinies probeer wees en en dink Cyril Ramaphosa het dit as 'n politieke geleentheid gesien, sou hy al lankal self die leiding geneem het Waltyman, maar sou hy self die leiding geneem het om vir sy nie net vir sy ministers te sê wat om te doen nie, maar self te skakel met hierdie maatskappye. Vroeg Januarie toe ons met geen enkele eh uh, eh uh, proof bys van die enstof gesit het nie, het hy direk die eerste minister Narendra Modi gebel om hoe gang te kry tot die uh die uh, die Serum Institute of India. Jy weet, so dit was 'n laaste minuut ingryping net om 1,5 miljoen uh skamele end stof vaksines te kry. Jy weet, so dit is 'n uh, ent, so absolute verleentheid vir die Suid-Afrikaanse regering. Dit is 'n jammerte vir die Suid-Afrikaanse bevolking dat hierdie regering vir 8 maande soos jy sê op sy hande gesit het. En nou moet ons skarrel terwyl ander lande soos Kenia, uh, Uganda, ander lande in Afrika het reeds besendings uh, bestel. Het reeds betaal daarvoor. Pieter besweer net vir ons die Leon as jy saamstem dat dit 'n Leon is dit dit nie net ryk lande is wat uh wat kon voorraadbestellings doen dit is tog nie dis absolute twak Bangladesh het verlede jaar in Augustus September reeds oor die inkomste onderteken met Pfizer ek het genoem Kenia het reeds 20 miljoen 'n besending van 24 miljoen uh uh en stof wat op pad is Marokko uh um um Ek was nou net Thailand een, het ook al lank Thailand bestel. maar daar's daar's 'n ander land in in Suid-Amerika. Daar's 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 lande in Suid-Amerika wat jy vereenselwig met uh Pisang Republieke wat reeds uh miljoene e uh, enstofe opvat het so dit is twak dat ons dit nie kon doen nie. Maar Peter wil corners, uh, my, uh, weet, weet, as hy vergaar skies maar die enstof. Hey, ons het weer dus baie hoë vlakke van wantroue, nie so hoog as in Frankryk nie, maar nietemin hoë vlakke van wantroue hier. Ehm um, dink jy, uh, gegee die wantroue en enstofbe waarmee baie van ons se groot probleem het. Ja. Ek bedoel die die wetenskap is redelik duidelik hier. Dink jy dat die ANC protieke prys gaan betaal vir hoe hulle hulle voete sleep met die hanteering van die enstof? Alhoewel Costa Rica as 'n land in Sentraal-Amerika wat ek kan gedink. Ehm um, daar is daar is wantroue want daar's daar ons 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 het nog nie oor ons het no, die regering en die die, die, die die politieke heersersklas het nie gepraat oor enstowwe verlede jaar nie. Enstowwe was nêrens op die agenda nie. Ehm um, daar bestaan in die ANC, in die ANC regering 'n in inherente wantroue in in farmaseutiese maatskappye, westerse farmaseutiese maatskappye uh farmaseutiese maatskappye wat van Amerika of Europa afkom, so daai daai ingeboude agterdog wat daar is, het definitief uh bygedra daartoe dat die regering hulle voete gesleep het of hulle politieke prys gaan betaal, al maar het hulle politieke prys betaal vir staatskaping vir wan bestuur oor die afgelope 10-15 jaar. Jy weet ons sien die ANC se steun uh, uh uh word kleiner, hulle word verswak stukkie vir stukkie, um, of die dood van 10 duisende mense in Suid-Afrika, die kieserskorps in Augustus wanneer ons stembus toe gaan gaan swaai, is 'n oope vraag, maar wat definitief moet gebeur is ons moet hierdie regering verantwoordbaar hou. Ons moet hulle verantwoordbaar hou vir die swak bestuur, die swak beplanning en die swak uitvoering van 'n baie eenvoudige ding wat hulle moes doen. Hulle moet die Suid-Afrikaanse burgerry red. Hulle moes kontak gemaak het met die vervaardigers terwyl die res van die wêreld besig was om te doen. En waartoe maar laat ons ook nie vergeet nie dat van die land se van die wêreld se so grootste farmaseutiese maatskappy het toetse hier in Suid-Afrika gedoen. Johnson & Johnson, Pfizer en ander maatskappe het was het het toets in Suid-Afrika en was deel van die wêreldpoging om hierdie enstof te, uh, te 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 vind. Waarom het ons regering nie terwyl hulle weet die mense is hieso met hulle kontak gemaak en, nie? Endless speel nie oop kaarte in die nuus en die nee. voor wat herhaaldelik al berig dat ehm um, daar baie is wat geheim gehou word en die DA gaan nou hof toe hulle eis antwoorde teen Maandag Pieter oor die details van ons uh, enstof projek. Hetsete Afrikaners rede om gegrieftig te voel dat hierdie regering nie oopkaarte. Absoluut. Ek dink die groot frustrasie uh vir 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 ons by News24 of vir julle by Rapport vir joernaliste is om die regering te kry sover te kry om oopkaarte te speel, om deursigtig te wees oor wat hy doen. Van verlede jaar af, vandat hierdie pandemie Suid-Afrika getref het, het nie net uh het hulle die die ware syfers weggou van Suid-Afrika. Nie die rapportering van sterftesyfers, hospitalisering, uh die die modellering wat gedoen is, het hulle weggou van die publiek af. En hulle het dit weggou omdat die regering het nie die vermoë om hierdie situasie te kon hanteer nie. En een ding, en ons gaan nog baie daai hierdie jaar praat ek is seker waal die maar is wat hierdie ontbloot het en dit het, het hierdie regering net verder ontbloot uh, as onbeholpe en onbekwaam om komplekse krisisse te hanteer Pieter baie baie dankie